Goeiedag en welkom by hierdie oordenking. Ek het nou al so 'n paar keer mense ontmoet wat so saam met ons hierdie oordenkings reis. 'n Gemeenskap so oor duisende kilometers in verskillende wêrelde, maar saam op pad. En dis lekker dat jy vandag ook weer saam reis. Ons dink verder oor hoe ons mekaar kan leer ken en kyk vandag na 'n voorbeeld van hoe Jesus met iemand ontmoet het. Ons lees uit Lukas 19 van vers 1 tot 9. Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n wilde vyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis tuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Dit tref my terwyl ek met hierdie skrifgedeelte sit, dat God in die begin 'n woord gespreek het en daar was lig. 'n Woord en daar kom iets uit niks nie, oombliklik. Maar dan, wanneer hy met sy mense verhouding bou, dan kom stap hy in die tuin om Adam en Eva te vind. Hy is saam met Israel in hulle worsteling vir 40 jaar in die woestyn. Hy word groot tussen mense as doodgewone man vir 30 jaar, voordat hy kom doen waarvoor hy gekom het. Stadig, geduldig, tydsaam. En hier in hierdie skrifgedeelte stop hy wanneer hy op pad was en hy gaan eet by die hooftollenaar se huis. 'n Storie van vergifnis wat lei na vryheid, wat begin by Jesus se bereidwilligheid om te stop en sy tyd en aandag aan 'n man in die boom te gee. Dit skets 'n prentjie van 'n geduldige God, wat nie terwyl hy by jou is, eintlik in sy binneste ergens anders heen jaag nie. Hy is hier. Hy is vrygewig met sy tyd en sy kapasiteit vir jou is onbeperk. Hy is 'n verhoudingsgod. Hy laat jou toe om hom te ken en help jou sien dat hy jou ken. Ek wonder waarheen Jesus hier op pad was en wat alles deel kon wees van sy beplanning vir die dag. Dit alles, al die moontlike belangrike ander dinge wat hy kon gedoen het, sit hy eenkant, omdat hy insien dat hierdie situasie nou prioriteit moet kry. Saggeus het nou sy aandag nodig. Hy sien Saggeus se desperaatheid, dalk sy eensaamheid en skaamte. Jesus het so ook by ons kom stop en ons genooi na hierdie lewe saam met hom. Ons was op 'n manier ook al die tollenaar wat so graag net by hom wou uitkom, maar gewonder het of ons kan behoort, kan vergewe word. Ons was waarskynlik ook al die man in die boom wat van 'n afstand af kyk en hoop ons kan sien en dalk gesien word. Maar ons as sy disippels word ook nou genooi om soos hy die Saggeuse om ons raak te sien en te vergewe en te verwelkom. Maar om die mense soos Saggeus om ons raak te sien, gaan ons dalk soms moet stop, terwyl ons eintlik op pad was of eintlik gedink het die dag gaan anders uitdraai. Dallas Willard se raad aan iemand wat gevra het wat nodig is vir geestelike gesondheid, was die volgende. Ruthlessly eliminate hurry from your life. Ek besef dit is makliker gesê as gedaan, maar as ons word soos ons leermeester, dan is dit duidelik iets wat ons in Jesus se lewe sien. Hy's nie haastig besig om verby mense en omstandighede te jaag nie. Hy sien hulle pyn, hulle skaamte, hulle eensaamheid. Hy sien die gebrek aan vrymoedigheid om te kom, om hierdie lewe aan te gryp. Hy verstaan wat hulle weerhou en hy gaan na hulle. So wanneer ons dan probeer om soos hy te wees, kan ons besef dat ons dit net kan doen deur hom wat ons leer hoe. Ons kan dan stop, kyk
en ons tyd vir mekaar gee soos hy ons lei en nooi om dit te doen. Begin by daardie mense wat die naaste aan jou is, wat elke dag jou pad kruis, maar dalk nie voel hulle behoort nie, wat dalk nie woorde het vir hulle seer of vrymoedigheid het om te kom verduidelik nie. Dit mag dalk selfs iemand in jou gesin wees wat nie kan verwoord wat die seer is wat hulle terughou nie. Gee daardie persoon jou tyd en laat toe dat Jesus deur jou werk. Laat toe dat die Here jou gebruik om mense te ontmoet soos wat hy hulle ontmoet. Soos wat hy jou eerste ontmoet het, met deernis, aanvaarding, openheid. Ons kan net reageer in liefde, soos wat ons daardie liefde by hom leer ken. Kom ons bid saam. Here, dit is ver bo ons verstaan dat U wat so groot en almagtig is, 'n saak het met ons, tot so 'n mate dat U 'n verhouding met ons wil wees, na ons verlang, en U self sonder terughou vir ons gee. Dankie daarvoor, Here. Dis meer as wat ons kan vra, wat ons ooit kan verdien. Wat 'n geskenk. Dankie vir hierdie genade. En leer ons asseblief om ook so met mense om te gaan. Maak ons oë oop, dat ons werklik mense kan sien. Amen.